Vrae oor saamwoon. Psalm 25 verse 4 en 5 sê: Here, maak u paaie aan my bekend, leer my u weë, lei my deur u waarheid en leer my, want u is die God wat my red, op u wag ek die hele dag. Om ongetroud saam te woon is vandag algemeen. Onthou, verhoudings kan reeds na een of twee afsprake seksueel word. As die verhouding dan vorder, kan die paar eksklusief raak en later saam intrek. Nog later kan hulle, as hulle wil, verloof raak en eventueel trou, of ook nie. Ons moet wel in ag neem dat jong mense vandag eers jarelank studeer en werk en het moeilik vind om op hulle seksuele piek celibaat te leef tot hulle eendag trou. Vroeger, toe daar veel vroeër getrou is, was dit minder van 'n probleem. As jy in 'n saamwoonverhouding is, vra jouself, is ons na 'n huwelik op pad? Indien nie, wat maak jy in die verhouding? Indien wel, wat verhoed julle om te trou? Is dit geldig? Vra bovenal, wat is God se wil vir ons? Bid ernstig hieroor en gesels ook met jou leraar. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek bevind my in 'n gevestigde situasie met moeilike opsies. Nogtans wil ek in U wil kom. Lei ons daarheen, Here. Amen. Die Here seën jou.